CSN se werk gaan oor meer as net gewigsverlies. Dit gaan oor mense se stories. En vandag sit ons saam met Christo Strydom van CSN, 'n wêreldleier in gesondheidstransformasie en een van hulle inspirerende kliënte, Lizelda Libbe. Lizelda en Christo, baie welkom by Hier sit die manne. Dankie, dis lekker om hier te wees. Christo, jy sê vandag bring jy vir ons 'n geval wat julle sal noem 'n wonderwerk. Wat maak hierdie geval so uniek? Die groot ding is, daar is mense wat deur die mediese wetenskap eintlik maar net gelos word. En wat die doel maar is in haar geval, sy is sonder bene gebore en sonder arms. En jy moet onthou die hoeveelheid energie wat haar liggaam uitstoot. Om so iemand ook te help met gewigverlies en 'n beter kwaliteit van lewe. Dis wat my passie is. En dis hoekom ek hierdie mense wil help. So Lizelda, het jy al voorheen gewigsverliesprogramme probeer en was jy suksesvol geweest daarmee? Ja, ek het baie stadig verloor en ek was bly die hele tyd honger. Ek het nie genoeg geëet nie. En ja, dit het maar baie stadig gegaan. En wat was die verskil geweest toe jy CSN se produkte begin gebruik het? Jou cravings is weg. Jy eet genoeg, jy word nie honger nie. Ja, die resultate gebeur baie baie vinnig. En wat was die proses geweest? Hoe Ja, het ek gewerk? volg hulle dieet, ek drink hulle kapsules en dit help definitief vir my. En hoekom is Lizelda se geval nou vir jou so na in die hart? Wel, sy het 5% van haar liggaamsmassa geval in 30 dae. Wys vir my enige dieet wat dit sou kon gedoen het. Al is 5% min, ons doen baie meer wanneer dit mense is wie se arms en bene in werkende toestand is. So dis wat dit so uniek maak, is die feit dat sy nie kon oefeninge Wat sy nie doen. kon oefening doen nie en ook geen sy het minimum kilojoules wat haar liggaam uitgee. Sy verbrand nie energie soos ander mense. Okay. En wat is CSN se magic power? Wat is die uitstaande kwaliteit van CSN? Wel, hier staan dit maar hier langs my. Hierdie kan in 10 dae, dit is presies die pakkie wat daar is vir 10 dae. En in daai 10 dae verloor mense tot 10%, van 5 tot 10% van hulle liggaamsmassa. En ek kan net noem dat daardie het vandag, dis die dag wat hulle nou op die mark is by CSN. Na 16 jaar is hy gebore. Dis in plaas van suiker. Dis 'n sweetener, maar ek sê dis in plaas van suiker. En jy kan met hom kook en jy kan met hom bak en Koffie, tee. Hy is vreeslik goedkoop. Ons bemark hom teen omtrent R49 vir 500 tabletjies. En elke tablet is gelykstaande aan 'n suikertjie. So ek probeer maar net die woord suiker en die suiker self wegkry uit die mens se lewe. Want almal het maar 'n behoefte. Ja. Christo, baie dankie weer vir jou kom kuier. Ja, dit was lekker om hier te wees. Asai. Lizelda se reis wys hoe CSN nie net liggame verander nie, maar mense se hele lewens. As jy self 'n nuwe begin soek, gaan na csnutritional.com vir meer inligting.